Rook en drink met Meyer Leroux. Welkom terug bij Rook en drink, die program waar ik vleise en ander snaakse goed rook en drink terwijl ik dit doen. Vandaag is ons hier bij Bikkie Bos, die Buffelsfontein Bikkie Bos venue. Als jullie wil gaan zoeken op Facebook, is prachtig hier zo so vandaag. Bikkie bewolk, maar het is eigenlijk heerlijk cool. Het wind waai so baie dat die takke uit die boom uitval. Daar kan jij van ons een paar fotootjes opgooien, net van Bikkie Bos gegaan. Goed. Vandaag maken ons een hamburger, reguit uit Hamburg uit. Ons gaan beginnen met twee skenkels. Nou moet ek julle net waarsku, hierdie moet eerst voor je begin vorige aand in die oond ingaan. Hierdie is baie makkelijk. Een groot wit ei opgesny in een oondbak, net so. Skenkels boop dit. Nou gaan jy hom bietjie net begooi met olyfolie. Al twee kante. En dan het ek hierin lekker van haai grove peper, bietjie paprika, bietjie sout en dan van jou gunsteling braai speserye. Sommige haai mengseltjie wat die mens altyd oorgooi as jy braai. Nou dit kan nou nie makkeliker wees nie. So gooi maar baie op want hier is lekker baie vleis hier in. So jy gaan eindelijk net die buitenkant met jou speserye by kry. Sy is genoeg. Dan kersie tomaties. Nie te veel nie. Ek is jammer vir die wind, maar ons het glad nie begroting om hierdie windse klankie in die agtergrond uit te haal nie. Verskoon ons. En dan kom hy toe met foelie. Nou, as jy op YouTube gaan kyk, is daar video's wat sê, dit maak jy saak of die blinkkant of die dowe kant binnen is nie. Hulle lieg vir julle. Blinkkant binnen. So. En hy gaan dan nou oond toe, oornag. 110 grade vir 9 ure. Ek weet julle glo my nie. So ek het gisteraand enetjie gedoen. 110, 9 ure. Dan lyk dit so. Kyk nou net, nee. Dan nou gaan jy dit afsny. Al hierdie vleisies afsny. En dan het die mens nou min of meer so 'n produkkie. As jy dit nou reg gedoen het. Hierdie bene gaan hondjies toe. Behalwe as jy van die Grand Donde het wat nie mag bene eet nie. Ek weet nie, ek sien dis nou 'n nuwe ding. Ai wee hy. Vir duisende jare eet die goed bene. Nou mag jy arme goedjies nie meer 'n beentjie kry nie. Ai wee. Goed, en dan hierdie goed bestou. En nou gaan elke chef in die land homself tot hier vol bol, omdat ons dit gebruik, maar ek gee nie om nie. Want nie julle of die fasciste by MultiChoice sal vir my sê wat om te doen nie. Baie belangrik is 'n koue waterkie as jy bestou aanmaak. Ek weet dit klink nie reg nie, want die water moet koud wees, anders maak het klonte. So ek sou sê hierdie is omtrent 'n koppie koue water, 2 eetlepels bestou. En dan, daar kyk vir hulle hoe mooi maak hierdie goed hier binne. Dan voeg jy dit hierby. Want wat hierdie nou gaan word, is ons vleissaus wat ons bo oor die burger gaan gooi. Och, dit gaan ongelooflik wees. Goed, en terwyl hierdie net so klein bietjie deurkook, wys ek julle gou-gou wat ons gaan doen met die aardappels en die patats. Dirk, as jy kan inkom hierso op hierdie aardappeltjie, sien jy dat daar kom vog af. Nou ek het hulle bietjie gegooi met sout voor die tyd. En wat die sout doen is het trek net die eerste laagie vog uit. En dan gaan die olie in en het maak hom so lekker knarserig. En dit gaan net in lekker warm olie in. En jy self brand nie. So bietjie patats, bietjie aardappels.
Fantasties. Kom Dirk, kom. Hy kry vandag baie oefening. Net 'n bietjie rondhardloop op 'n groot tafel vandag. Nou as jy net dink hy het lekker deur gekook. Kan jy hom een kant sit? Nou, jy sal sien, dit is nou 'n bietjie loperig, maar moenie bekommer nie, hierdie bustou. As hy so 'n bietjie kouer word, dan raak hy minder loperig. Hy raak soos 'n regte vleissous. So hom moet jy net een kant. Dan van die gewone knopies champignone. Net al veer te bietjie olyfolie. O, ek wil net sê ons gebruik vandag Tokara so olyfolie. Volgens my die beste olyfolie in Suid-Afrika. Dan sout. En so 'n bietjie peper. En dan balsamiese asyn. Dit kan amper nie makliker wees nie. En hy gaan hier so semi op jou vuur, nie heeltemal op die hitte nie. Net so semi. En op in die deksel. Julle sal dalk nou nie mooi kan sien hier binne nie, maar wat ek vandag gedoen het is iets anders. Ek het daai goedjies wat die kole keer in die helfte van die Weber gesit en aan die een kant vuur gemaak en dan maak ons kos aan die ander kant in plaas van al twee kante te maak. En dan jou gaatjies aan die teenoorgestelde kant van die vuur. Net so. En nou gaan ons begin met ons burgers. Jou maalvleis gaan 'n reuse verskil maak in hoe jou burgers proe. Moenie enige ding gaan koop nie. Moenie daai goed gaan koop wat sê lean mince nie. Dit gaan vir jou baie sleg wees. Goed, let julle op. Baie fyn opgesnyde rooi ei. Julle kan sien hoe fyn is dit. Alles van hulle gaan in. Vars opgekapte pietersielie. En dan sommer jou speserye. Nou dit hang alles af van jouself. Ek het witpeper gebruik, ek het paprika gebruik, ek het oregano gebruik en ek het nog iets gebruik wat ek nou kan onthou nie. Dit was nog droë pietersielie. In plaas van sout, omdat ons dit op 'n soutblok gaan doen, poeierbiltong. Dit gaan heerlik wees. En dan as 'n bindmiddel, julle sal sien ons gebruik nie broodkrummels of eier nie. Gaan ons feta kaas gebruik. Ek gebruik so 100 gram per kilogram. En vandag maak ons 4 burgers. Met ander woorde, doen gou daai wiskunde. Dis 250 gram patties of soos die ou tannies dit noem, frikadelle. Want dit is mos 'n frikadel burger in plaas van 'n hamburger. En dan meng jy nou vir dit deur. Dirk, maak vir ons vinniger. Maak gou weer vir ons stadiger. Julle sal sien ek molesteer nie hierdie vleis nie. Ek druk dit nie so nie. Want dan al wat jy doen is jy maak so 'n vieslike stuk ding wat jy amper nie kan eet nie. Daar moet lug binne-in nog wees. Goed, en as alles deur gemeng is, net omdraai. Hier ook ons het ons vuur vir jy. Split hulle net so. Kyk nou maar dat jy dit min of meer dieselfde het, anders gaan jy ongelukkige gaste hê. Weereens, versigtig met hoe styf jy hierdie goeders vasdruk. Jy moet so half soos 'n meisie in heelbrau weer, so half losserig, jy weet. En dan natuurlik as jy nou gaste het wat hulle vleis doodgaar eet, moet hulle maar huis toe gaan, maar weet as jy iemand nou het wat nie baie hou van rou vleis nie, maak hom plat soos hierdie ou wat nou meer hou van
swaaf medium tot rook, en nou groter een maak soos hierdie. Jy moet maar kyk, en dan om die onderkant rond te kry, gaan jy sommer net vinnig in met 'n spaan. Goed, en dan is ons reg. Daai vetuitjie dink hy gaan wegkom. Dan is ons reg vir die Weber. Klein bietjie olyfolie. Daar waar jy die burgers gaan neersit. Soos jy moet sien, daai soutblok is klaar, lekker warm. Nou wil ek sommer nou sê, baie dankie vir al die borge. Simply Salt vir die ongelooflike soutblok. Dan rook ons vandag met kameeldoring van Burning Bush in die moot. Net hier so. En ons rook, die saagsels is Smokin' Licious. Dankie julle, dat julle dit vir my verniet gestuur het. Dit kom van Amerika af, hulle voer dit in. Smokin'Licious.co.za. En dan gaan jou frikadella op. Op hierdie stadium moet julle nie bekommerd wees dat dit so bietjie uit mekaar het wil val nie. En daai sout waarmee hy nou in kontak kom, maak amper so julle 10 laagie onderin en dit bind die onderkant van die burger. Ons gaan dit ook nie draai nie, dit gaan net so rook, net soos dit nou is. En op met hierdie ene is die een vir beef en wildsvleis. Hulle het verskillendes. Een is vir vis, een is vir hoender. En hulle stel dan ook voor dat jy hierdie nie week met iets soos wyn of so iets nie. Daar is genoeg vocht klaar binnenin. Hierdie sampioene begin so bietjie gaar word. En dan gaan jy net boor in met 'n klein bietjie heuning. Sy. Hierdie tippies oral in kry. En dan op met die deksel. Ek sou sê so 20 minute teen net meer as 180 grade, maar dit hang alles af hoe jy van jou vleis hou. En dan dink ek gaan ons 'n bietjie met ons gas praat. Vandag se gas is Bernard Pieters van Afriforum Jeug. 'N bietjie oor wat doen hulle daarso. Oorgangsvee. Ekskuus, ek het vergeet. Ek jammer. Sien julle hierdie? Hierdie is swart boutham. Dit is verouderde varkbout hampies wat bo op jou burgers gaan, jou frikadelle. En daai lieflike verouderde spek gaan nou binne in daai frikadel inloop. En nou gaan praat ons met Bernard. Bernard, jy is van Afriforum Jeug, maar jy kom uit Stellenbosch uit. Dis correct. Hoekom is jy normaal? Wel, net om vir jou te wys, daar's uit, ek dink jy en James het verwys na die Stellenbosch enklawe. Dis correct. Ja, toe het ek vir jou ietsie saamgebring net om te wys wat ons normaal hou. Dis vleisvrye bos. Nee, baie dankie. Nee. Dit is een baie moderne product, dit is een groente wat self associeer met vlees. Meat-free braai style sausages. Ek dink ons probeer die Engels uitsluit in die gesprek. Ja, ja. Maar baie, baie dankie daarvoor. Sê my gou-gou, waarom dink jy is die mense in Stellenbosch so links en so verskrikkelijk teen enigiets wat regs van die politieke gang gebeur? Wel, rechts is relatief, want vir een communist is een socialist rechts. En daar is baie van hulle in Stellenbosch. Die rede hoekom baie, ek sal nie sê allemaal nie, self associeer of hulle self as links beskou, verstaan ek glad nie. En ek is relatief seker hulle self ook nie. Ek dink die beter manier om daarna te kyk is, daar is een paar individue, miskien so 5 in die hele Suid-Afrika, met een paar blindlingse volgelinge. Wat alles doen en herhaal wat hulle sê, sonder om self te dink. Want jy kan nie dink en links wees nie. Dis correct, ek het dit al agtergekom, ja.
En sê my, het julle al bietjie gebots met die type mense wat wat nie hou van in die Suid-Afrikaanse konteks regs wees nie, soos ek weet met die monumente het al ietsie gebeur. Ons het al, maar die vinnigste manier om 'n linksgesinde individu af te skrik is om uit te nooi na debat. Korrek, ja. So dit is gewoonlik ons eerste taktiek en so verder dit 100% van die tyd suksesvol afgegaan. En jy hou van jou debat, jy staan bekend as die Ben Shapiro van AfriForum. Julle trek so 'n bietjie na mekaar ook. As julle nie weet wie is Ben Shapiro, jy gaan luister gerus na die goedjies wat hy sê. Baie goeie debatvoerder die man. Nee, uitstekend. Ek dink net ek is 'n bietjie meer horisontaal. Belyn as Ben Shapiro, maar ja. Bernard, nou verduidelik 'n bietjie vir die mense, watse projekte het julle aan die gang op die oomblik? Wat doen AfriForum Jeug? Wel, AfriForum Jeug is 'n baie, kyk sê, diverse organisasie. Ons fokus juist op die jeug en soos ek nou verwys het na divers, bedoel ek nou natuurlik die enigste vorm van die diversiteit wat intellektuele diversiteit is natuurlik. So wat ek daarby bedoel is, ons het projekte wat iemand wat 'n bietjie meer belangstel in die omgewing, sulke tipe projekte, iemand wat 'n bietjie meer belangstel om te leer oor hulle geskiedenis, daar is sulke geleenthede. Iemand wat net 'n bietjie in die natuur wil uitkom en deur, kyk sê, slagvelde loop om net weer te kyk wat daar gebeur het. Dis nou half bietjie meer geskiedenis. Daar is nou weer so een wat opkom, die Westfront vasbyt. Dis korrek, ja. Waar kan mense gaan kyk as hulle wil saam gaan? Hulle kan gaan na AfriForum Jeug se webblad toe en al die inligting daar kry en ook ons sosiale media volg, Instagram, Twitter, Facebook. Nou Bernard, sê my, wat is jou persoonlike beleid oor hierdie die knieket ouetjies wat so graag op die knie gaan en die vuisie opsteek in die lug? Ja, ons het so groot voorstander jy. Wel, dit is moeilik want as ek het nou so kan stel, die knieknakkers soos ons hulle noem, ja. Hulle staan vir goed wat een mens nou nie aldag sal associeer met iets wat links is nie. Iets wat nou onlangs na vore gekom het in die VSA byvoorbeeld, is waar hierdie knieknakkers of hierdie BLM ondersteuners ook nou rasgebaseerde segregasie ondersteun. Ek het gesien, wat se universiteit is dit? Dit was die Universiteit van New York, is die nuutste een, maar daar is aan die universiteit wat ook daarmee so hulle skei nou die mense volgens kleur, nee? Dit is korrek, maar dit is na opname gedoen, het 4% van die studente by die universiteit aangedui dat hulle rasgebaseerde segregasie wil hê. So ek dink hulle het maar uit ons verlede geleer dat 4% maak die besluite. So soos Tannie Daleen Matthee vir ons gewys het, het hierdie linkses 'n vol sirkel gemaak. Totale dan. Totale vol sirkel. Ja. Nou Bernard, ek weet nie wat kan ons nog oor praat nie, want daai ding het nog so 5 minute. Oor, wat dink jy van publieke teregstellings? Wel. En dis gaar. Nou al wat jy nou doen, jy skep hom mooi op met 'n eierspan. Maak seker hy's los. Dan moet ons nou maar blare opsit om die dames net so 'n bietjie tevrede te hou. Ek gaan van hierdie vierpylblare gebruik om 'n bietjie flamboyant te wees. En daar gaan jou frikadel op. Lekker like dit. En dan 'n kaarsie. As jy gewonder het hoe ek die kaars so gekry het, is sommer net 'n gewone groenteskillertjie. Ja, ding wat jy nie weet waar hy is nie, maar jou vrou sal weet waar hy is. So, as jy hou van tomatie, so 2 tomaties. En dan, dames en here, hierdie vleissaus. Kyk hoe lekker lyk dit. Dit gaan boor. En daar het jy dit. Een burger. En terwyl ek gou alles daar mooi op die bord sit, gaan ons gou na advertensie kyk. Was dit al ons kos?
Het jy geweet, een bier maak net so dik soos 'n broodjie. Soek jy 'n toebroodjie? Of 'n oopbroodjie? 'N oopbroodjie. Kry vir jou 'n lam en snaaks broodjie. Buffelsfontein Lager. Bederf jouself, jou rowwe bliksem. En daar het julle dit. Baie dankie dat jy gekyk het. Weet elke keer as ons nou so baie kos het, soos hierdie, en hierdie is 'n vreeslike spulkos. Dan dink 'n mens, weet jy, daar's mense wat dalk nie vandag geëet het nie, en ook nie vanaand gaan eet nie, vir al die kindertjies hier aan die ander kant boysens, wat net kos kry by skool. So as jy kan help en jy wil help, gaan na www.helpendehand.co.za. Jy kan 'n donasie maak of 'n debietorder teken, net soos jy wil. Maar help asseblief. Sien ons julle volgende keer. Bye. Sprang.